het hom per ongeluk gedruk, toe druk hy hom. Toe druk hy hom reg en weg. So my choice. Ons het klaar geskep. Die beet moet nog pad toe kom, maar ek sien nie daar is plek vir beetie. So ek weet hoe aan die mense nou maak nie. Maar kom ons sê dus hoor, die rede kom ek die video weer twee keer nou maak, as ek wil vir die Hemelse Vader baie dankie sê, van is net genade en is net alles deur die Here wat dit moontlik gekom het en dat dinge moontlik vandag is. Amen. Ons sê dus so. Getroubare Hemelse Vader, Here, vanmiddag wil ek vir U baie dankie sê vir die kos op die tafel. Baie dankie, Here, dat U altyd deurkom soos donder weer, Here. Here, ek wil vanmiddag bid daar so baie wat U vanmiddag die voorreg het, Here. Ek wil vanmiddag bid, Here, dat U vanmiddag vir hulle ook sal sien, Here, en dat U ook vanmiddag vir hulle sal deurkom soos baie waters, my koning. Here, ek wil vanmiddag bid dat U vanmiddag een en elk sal sien, Here. Seën ons kos, seën ons tafel en laat ons U nooit vergeet. Amen. Nou, Joyce, julle moet 'n geseënde Sondag hê. Bly in julle se baan en alles wat mooi is. Nou, Joyce, ek wil net vir julle so deur ons borde vat. Dat is hoe ons borde lyk. Vat gou die mense so deur. Boeta, vat hulle net so deur ons borde. Yes. Kom aan, Zikkels, jou eyster. Dat is hoe ons borde lyk. Hier staan my skottel ook. Wys vir hulle my skottel. Daar is my skottel. Daar is hy. Ons is op die witlyn, my oom Joyce. Ons is 100% op die witlyn. My oom Joyce, ek wil net vir julle wys my mielie as binne. Oeh, my mielie, kom aan, Zikkels, jou eyster. Geseënde Sondag, my oom Joyce. En sit daar in die comments ook wat julle vandag geëet het. Want dis my Sondagbordkos wat ek vandag geëet het.